stil word hier aan die voete. En dit geldt ook vir môre hier, vir hierdie eredienst en hierdie baie uitdagende tye. Ek wil kom hoor wat u vir my sê. Ek wil kom oopmaak vir u Gees, Heer, as ek my vraag voor u kom lê. Want soveel mense sterf sonder Jesus en word mislei na die ewige dood. Daar is soveel oorvloed, selfsug en rykdom en ander lei hongersnood. Ek wil kom vra, Heer, wat van die kinders, wat honger en lyding glad nie verstaan. Wat van die mense wat stikkend en seer is, ook hier in Waterberg. Wat van die een wat eensaam vergaan. As ek dan vra, Heer, waar is u liefde, moet ek erken, dit lê nog hier by my, hier in my selfsug, stap ek gevoelloos by al die nood en seer verby. En dan hierdie woorde, maak my 'n beeld van Jesus se liefde, om in my wêreld u hande te wees. Ek gee myself aan u as 'n offer onder beheer van die Heilige Gees. Hier staan ek voor u net soos Jesaja. Raak my nou aan met u heilige vuur. Jy weet Jesaja wat toe die Here gesê het, wie kan ek stuur? Wie kan ek stuur in Modimolle en wie gaan hier in hierdie gemeente en hierdie gemeenskap vir my verskil maak? Het Jesaja sy hand opgesteek en gesê, Here, hier is ek, stuur my. Hier staan ek voor u, net soos Jesaja, raak my nou aan met u heilige vuur, sodat ek oral u liefde kan uitdra. Hier is ek, Heer, u kan my stuur. Dankie Abraham vir die besondere manier waarop jy ook die aankondigings gedoen het en waarin jy die lidmate ook uitgenooi het om saam te bid en saam te leef en saam te wees. En mag dit regtig met hierdie reeks gebeur. Want die Here sê vanmôre, ek sien jou raak. Ek sien jou raak. Genade vir jou en vrede. Amen. Dit is so. Ek het nogal woensdagavond op 'n vreemde manier 'n baie indringende belewenis gehad. Ek en Rita stap so 2 maal 'n week, stap ons die van julle wat Pretoria ken, Soutpansbergweg uit, stap ons daar so 8, partykeer 10 kilometer, en dan kom ons terug huis toe, en die eerste amper 4 kilometer is opdraande, so ligte opdraande Soutpansbergweg, en dan op die punt, dan draai mens om, en dan stap jy gelukkig met hierdie lyf van my stap, en mens dan aftraande, terug huis toe. Die betrokke aand, stap ons, en nou terwyl ek en sy hier teen die ligte opdraande is, kom daar van vooraf een van die trolliestoters aangestap. En hulle maak by ons by mekaar, hulle hersirkuleer al die goed, en ek is persoonlik verskriklik dankbaar vir die groot werk wat hulle in ons dorp doen. En hy het hierdie massiewe trollie met, as ek nou moet sê, seker amper 2 meter hoë plastiek sak volgepak met goed. Gryp my vreeslik aan, want toe ek nou stap ek in Rita redelik teen spoed, en hy kom van vooraf, sien ek net hierdie moegheid in sy oë. Raak my aan. En ons stap nog so 100, 200 meter, dus ons amper by ons omdraaiplek, en ek sê vir Rita, ons moet omdraai, sy vat altyd so klein bykie kontant, vat sy saam, as daar iets gebeur, dan het sy dit, en sy het dit soms so in die sakkie, ek sê vir haar, ek wil dit vreeslik graag vir hom gaan gee. Nou draai ons om ons stap, en ek sê om daar ver, maar nou is ons al twee teen die aftraande, en die ding het ons nou vreeslik lekker momentum, so hoe vinniger ons stap, hoe vinniger is hy, en uiteindelik is hy onder ons uit. En die heel pad wens ek, hy wil net vir 'n oomblik gaan stilstaan.
want sy net gaan stilstaan het, dan kon ons, en ek, jy verstaan nou in wat er lig ek het sê, kon ons om geseën het, met dalk klein bietjie meer kontant, as wat hy sou gaan kry, daar waar sy goed ingegee het. Maar hy het nie. En ons het hom nie weer gesien nie. Snaaks ek lê die nag, dink ek oor hom, en ek dink dis baie keer so in ons lewe, dat die Here vir ons regtig wil gee. Ons bid, nou bid ons, Here, dat ek wil kom stil word hier aan u voete, maar ons gaan so aan, en baie keer in die erediens, ek sit ons so nou en dan kry ek kans om self bietjie in die erediens, kry ek so die gevoel, ons is van punt A na punt Z, en ons wil hierdie goed klaarmaak, en nou nie onbehoorlik nie, maar ons met die goeders moet ons nou alles doen. En dan sal die dominee sê, kom ons word stil, en so binnen die eerste 3 sekondes, dan gaan die orgelis speel. En dan het ons nie stil geword nie. En hoe baie keer mis mens nie, dink ek, regtig Abraham, die seën in die erediens weer, omdat ons nie stil word nie. Nie genoeg tyd gee om op te kyk en daar te wees en God raak te sien nie. Wat ek nou wil doen is, ek wil hê dat ons eers een bietjie diep moet asemhaal en sommer net daar binne kyk, wat het jy beleef die week, vrae wat jy gehad het, goed waarmee jy dalk geworstel het, goed wat vanmôre nog sterk in jou hart is, en so na een tydjie gaan ek 'n teken gee, en dan sing ons, terwyl ons net so bly sit, hierdie pragtige gebed, wat sê, u het die brood gebreek, maar eers, kom ons word baie stil, ons word bewus van die mense rondom ons, by asemhaling, en bo alles word ons bewus van die Here wat sê, ek is vanoggend hier by julle. As jy jou Bybel hier het, en jy wil saam met my lees, ons gaan net so paar stikkies, ek het ook nou, toe ek vir Vivian hulle dit stuur, dat weet dat ek nou nie gaan een spesifieke deel vanmorgen nie, maar een klomp tekstdele saam met julle gaan deurwerk, maar ons gaan onder andere begin met 1 Korintiërs 13, as jy dit vanochtend saam met my wil lees. 'n gisteroggend praat ek met professor Milan Nel, wie julle die voorreg gehad het om ook hier by julle in die eredienst te hê. En ek vertel vir hom van die gebeure die laaste Sondag wat ek hier by julle gepreek het. Toe vrou daar links voor gesit het en so skuins vir my gekyk het en op 'n stadium gesê het, sy wil iets sê, julle onthou dit. En die tema waaroor het gegaan het, of daar die spesifieke deel van die erediens het gegaan, oor die feit dat die Here vir ons die opdrag gee, vanuit Handelinge 2, om te gaan lief hê, om 'n verskil te gaan maak, om mense se lewens te gaan aanraak. En ek sal nooit vergeet nie, sy het opgestaan en gesê, ek stem nie saam met jou nie. En ek het weer daaroor gepraat, en sy het 'n tweede maal gesê, nog steeds stem ek nie saam nie. En ek het hier weggery en Rita sal weet, ek het al baie keer met myself, met haar, met ander daar gepraat, dit het my baie diep geraak. Want in 'n sekere sin kan ek net eers sê, dankie vir julle mooi hanteer daarvan.
Ek vertel gistermorgen vir prof Milan, ek sê dit kon so makkelijk, Abraham kon het een baie slecht ding geword het. As iemand so opstaan en sê, luister, ons praat nie so in die eredienst nie, want ons ken het nie so nie. En eintlik was dit vroeger so, ne? Paulus preek, en dan onderbreek die mense om, en sê, maar Paulus, wat van hierdie ding? Of ons stem nie saam nie, of so die wet gesê, so was dit gewees, ons ken het net nie. So, sy het eintlik die volste reg gehad om te sê, ek weet nie oor hierdie ding nie. Dankie dat julle het so mooi hanteer het. Maar ek het baie daar gedink. Ek het myself gesê, eintlik is dit hoe baie mense in ons tyd dink oor die lewe. Ek lees nou maar in die sosiale media, Rita is 'n getroue leser van die koerant en geef my al die berigte en die reaksie van mense en mense wat skryf in die koerant oor die goed en ek hoor hoe mense praat. Mense is baie desperaat in ons tyd. En mense sê eintlik op baie plekke en op baie maniere, party sê dit fyn, ander sê dit hard en regheid, die tyd vir liefde is nou verby. Daar is nie meer plek en daar is nie meer ruimte en daar is nie meer geleentheid om ons land te probeer omdraai met omgee nie. Ek onthou so julle ruk gelede het ek Delmas se kerkraad het ek vir 'n naweek was ek saam met hulle en ek het om een of ander rede het dit ook oor die liefde gegaan, is maar 'n tema waarvan 'n mens nie kan wegkom nie. En een van die ouderlinge het sy hand opgesteek en gesê, ach my dominee, kom ek sê vir jou en ek vra eintlik vir jou, is liefde nie maar 'n stokperkie vir 'n paar mense nie? Hy sê, ek verstaan so dat party mense het hierdie gawe, party mense is die harde werkers, en ander mense is die goeie organiseerders, en ander mense is die mense wat dit doen en dit doen, hy sê, en as daar ook in die gemeente mense met die gawe om lief te hee, moet ons nie maar vir mekaar sê, dis nie iets wat ons allemaal moet hee nie, sommige mense het die opdrag om dit spesifiek in die gemeente te wees, is dit nie maar hoe ons baie keer dink nie, dat wanneer ons die kerk oor die kerk praat, en ons sê dat die kerk is 'n liefdesgemeenskap, en Waterberg gemeente moet in hierdie tyd, in hierdie dorp die verskil maak deur liefde hê, dat mense sal dink, ja, dis een van die goed wat ons moet doen. En as ons ergens kans het, moet ons weer 'n bietjie oor praat, dominee Abraham, dat ons toch sal begin om mekaar 'n bietjie meer liefde hê. Is dit nie maar 'n stokperkie nie? En nou lees ek 1 Korintiërs 13, en ek wil eintlik net saam met jou 'n bietjie net loop deur die Bybel, en net saam met jou weer nadink oor wat sê die Bybel regtig daaroor. Hy sê, kom ek wys julle wat nog die allerbeste is. Nou net as jy om 'n oomblikkie daarvoor ons kan hou, Paulus het net voor dit in 1 Korintiërs 12, het hy uitvoerig gepraat oor die gawes, die tale, gesondmaking, profesie, die gawe van bestuur, al die goed wat hy aan verskillende lidmate gee. En ek kan dink hoe lidmate in daardie tyd sou sê, ek hou hiervan, ek sal graag hierdie gawe wil hê, of ek wil graag hierdie wees, of ek wil so wees, of ek beny daardie en of ek is bly ek het hierdie goed. Laat my dink aan die storie van die dominee en sy gesin wat by die sendeling en hulle gesin gaan kuier het. En toe hoor hulle dat die sendeling se dogtertjie sê, of die dominee se dogtertjie sê vir die sendeling se seentjie, ons het vandag by julle pudding kom eet. Dat baie mense so is oor die lewe, om te sê, nou ja, daar is kool, en daar is rys, en daar is slaaie, en daar is al hierdie snaakse goeders, maar eintlik kies ek dit. Dat mense sou sê, en die liefde is een van hierdie gewone goed, maar ek wil graag hierdie gawe hê. Ek wil graag in tale praat, sal van die kerke vir ons sê, of ek wil profeteer. Party mense stel hulle bekend as profete in ons tyd, dat mense sê, al hierdie fancy goed wil ek hê. Nou kom Paulus in 1 Korintiërs 13 vers 1, en hy sê, dis goed dat God al hierdie goed vir julle gee, en is reg dat God al hierdie goed vir julle gee, en is besonders dat julle dit het, en is nodig vir die gemeente om hierdie goed te hê. Hy sê, maar kom, ek wys vir julle wat nog die allerbeste is. Hy sê, julle kan pudding eet, julle kan malva pudding kan julle eet, en julle kan lekker jelly eet, en julle kan al die goed eet. Hy sê, maar ek wil vir julle wys wat God se goeie, vaste kos vir gemeente is. Kom, ek wys julle, skryf hy, wat nog die allerbeste is. Al praat ek die tale van mense en engele,
maar ek het geen liefde nie, het ek 'n stuk klinkende metaal, 'n galmende simbaal geword. Net hierdie week skryf iemand op Facebook, het hy foto, hy sê, hy was in 19, wat was het, 74, was hy op de Skobbelos in Kimberley, was hy in die Weermag gewees. En in my gedagte so ver teruggevat, want ons was die eerste inname in einde 1967, was ons die eerste inname in de Skobbelos. Dit was op daardie stadium was de Weermag lughawe, en hulle was nie voorbereid vir ons nie, en ons het in sulke groot hengers, het ons geblei, hulle die vensters uitgaan en nog niks ingesit waar die vensters was nie, en ons bensinne wat daar gestaan en was in die middel van die verskriklikste somer, December maand op de Skobbelos. In elk geval, hier so 3 uur in die nag, sou die korporaal ons kom wakker maak, elke môre sou ons kom wakker maak, en sy traditionele manier van ons wakker maak, was om een van hierdie groot ding is, vuil goed dromme, nog daar die tyd, sulke staaldromme, sou hy vat, en dan sal hy hom so gooi, in die gang af, en dan rol hy so 1 of 2 keer oor daar die ore, wat hy so aan die kant gehad het, klak klang, klak klang, ek hoor nou nog die geluid, en dan sal hy sê, opstaan, opstaan, saam met hierdie geluid. Paulus sê, NG Kerk, gemeente van Waterberg, al skryf ons buite die mooiste goed, al het ons van die algemene synode se moderamen die wonderlikste verklarings, al sê ons in ons belydenisskrifte die heerlikste goed, al het ons boeke en boeke en boeke en verslaan, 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 waarin ons praat oor die kerk in gloeiende taal oor die kerk, Paulus sê, al doen ek al hierdie goed, en ons staan nie bekend as 'n gemeente wat liefde het nie, liefde vir mekaar, liefde in die kerkraad, liefde vir die dominee, liefde vir die gemeente, liefde vir die ou mense, liefde vir die jong mense, liefde vir die mense wat weggeraak het, liefde vir mense wat hier is, as ons nie bekend staan as 'n gemeente met liefde nie, dan sê Paulus, is ek 'n stuk klinkende metaal, 'n galmende simbaal, dan is ek net iets wat raas. Hy sê, al het ek die gawe van profesie, en al ken ek al die geheimenisse, en besit ek al die kennis, al het ek al die geloof, om berge te kan versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek al wat ek het, aan anderheid, al gee ek my liggaam prys om my daarop te gaan beroem, maar ek het geen liefde nie, baat dit my niks. Sê nou net, jou kind kom by die huis met 'n rapport, en hier staan vir somme 0, vir wetenskap 0, vir gesondheidsstudies 0, wat se vak hulle ook al het, vir Afrikaans 0, vir Engels 0, nou ek kan verstaan as hy vir Engels 0 kry, ek het baie keer net by dit omgedraai, maar vir al hierdie vak het jy 0, en jou som totaal is 0, en jou gemiddeld vir die kwartaal is 0, stel jou voor jou kind kom met so'n rapport huis toe, verskriklik sal dit nie wees nie. Dis wat Paulus hier sê. En ek wil weer sê, dit raak my so persoonlik aan, en hoe ouer ek word, hoe meer word ek bewus van my kleinheid wat dit aan betref. Paulus sê, al het jy al hierdie goed, al hierdie grade, al hierdie kwalifikasies, al hierdie dinge, en jy het die liefde nie, staan daar op jou lewensrapport 0%. Vriende, dis nie wat ek sê nie, dis wat God sê. Al het ek al hierdie goed, en ek het nie die liefde nie, baat dit my niks, dan is ek niks nie. Maar ons kan verder gaan en ons kan nog na 'n paar tekste gaan kyk wat vir my regtig so geraak het. En dan die eerste ene, ek wil net hierso kom by hierdie goeters, wat hy skryf in 1 Johannes 4 vers 8, sê hy, hou net eers daar, God is wat, God is wat. Johannes wat saam met hom geleef het, wat deur Jesus die beeld van die Vader leer ken het, wat in die intiemste verhouding met Jesus was, sy lieveling apostel, wat in baie foto's styf teen hom aanlê om hierdie noue verhouding te wys, wat het hy gesien? Hy sê nie God is
as hy God moet beskryf, getuigskrif moet skryf, God is heilig nie, hy skryf nie, God is alomteenwoordig nie, hy skryf nie, God is alwys nie, hy skryf nie, God is almagtig nie, wat skryf hy? God is liefde. 1 Johannes 4 vers 8. Soos Johannes eintlik asemloos oor die Here probeer praat en sê, as julle aan hom dink, as julle oor hom praat, as jy hom verkondig, is die eerste woord, die eerste gedagte, moet wees, God is liefde. Ek sê nogal baie keer vir Rita, as ek nou so bykie dier die sociale media blaai, en ek sien die verskriklikste veroordelinge, dis asof hierdie rowwe tye waarin ons leef, asof dit net by mense hierdie goed na vore laat kom, maar as sê, bekeer jou, want binne 'n paar maande, binne 'n oomblik, kan jy voor die troon, voor die regterstoel van God staan, en sy oordeel hoor. Dit is nou een ding wat nogal vreeslik populair in ons tyd is, en dit is in die Bybel, natuurlik glo ek, dat God gaan sê, hierdie gaan links en daar, natuurlik glo ek aan sy oordeel, maar die Bybel sê dit, maar die prentjie, wat Johannes sê, die prentjie wat moet leef by ons, wat ek moet uitdra, moet uitasem, soos 'n spons wat in water is, as hulle in hierdie spons druk, en ek praat oor God, moet liefde uitloop. Liefde, want God is liefde. Volgende vers, Efesiërs 5 vers 1, Hy sê, omdat julle kinders van God is, en hy julle lief het, moet julle sy voorbeeld volg. Die voorbeeld, het ek in rooi geskrywe, want die woord wat daar gebruik word, dank jy die volgende skyfie, is mimesis. Nou ek weet, julle slim genoeg om dadelijk die woord daar te herken. Die woord wat Paulus gebruik in die 5, Efesiërs 5 vers 1, en is my nog altyd jammer, dat hulle hom nie regtig letterlik vertaal nie, is, jylle moet God mimiek. Jylle moet God mimiek. Nou weet jy wat is mimiek? Nee, mimiek is om iemand na te boot, sonder om 'n woord te sê. Met ander woorde, net in hierdie naboots van iemand, moet hulle kan achterkom wie die persoon is. Hoe sê hy, hoe moet ons hom naboots? Lewe in liefde. As mense vra, is daar God, Henk? As mense wil weet, wys hom vir my. As mense wil weet, hoe lyk hy? As mense in hierdie tyd sê, waar sien ek hom? Sê Paulus, moet ons vir hulle die liefde wys. Die liefde. Omdat julle kinders van God is en hy julle lief het, moet julle hom mimiek. Ek en jy moet God mimiek. Wat 'n ongelooflike opdrag. Hoe? Lewe in liefde. Lewe in liefde. Kan ek weer sê, as jy by die petrolpomp gaan stop, lewe in liefde. As jy by die tolhek deurry en sy skuif soos vanmôre en die koue venstertjie oop om net gou jou kaart te vat, wees op so 'n manier by haar dat sy God sien in jou liefde. As jy môre met jou huis op 'n pad loop, laat sy die Here by jou sien omdat jy leef in liefde. Wanneer jy met 'n vriendin of met 'n kind of met 'n ouer of met 'n moeilike buurman of buurvrou praat, leef so mimiek God deur in liefde te leef. Die volgende teks, 1 Johannes 3 vers 14. Hou hom net eers daar, ons weet dat ons klaar uit die dood na die lewe oorgegaan het. Hoe? Iemand bel, so 20 jaar gelede,
kan een beetje langer wees, het ek die aand nog, ja, is langer, uit Arcadia uit, het ek een van die eerste levendige televisiedienste wat hulle die aand daar uitsaai. As ek nou sê levendig, dan bedoel ek die uitsending was levendig nie, ek was levendig op die kansel nie, maar het was een levendige eredienst. Saai hem uit, jy baie moeg na die tyd, vreselik spanning, lig die agterhou in een waier wat my toga so laat my baiekie so laat staan, alles vreselik die mekaar. Wat ek by die huis kom, laat die aand bel iemand in die Kaap uit, het hy my nommer gekry, en hy sê vir my, dankie, ek het geluister, hy sê, hoe kan ek weet dat ek een kind van God is? Hoe kan ek weet dat ek regtig een kind van die Here is? Nou hoor ek sy vraag, die onsekerheid, en nou begin ek, nou skop die Heidelbergse katechismus in. Al die vrae, Engelkerk, ja sê nie, doe niks Engelkerk. Ek sê, onthou jy daai en daai vraag, hier sê hy dit, daar sê hy dit, en ek praat oor sy uitverkiesing en oor die roeping en oor die feit dat hy ons regverdig maak soos ek groot gemaakt is, al die regte goed. Hy sê, ja, ek weet al die goed. Hy sê, maar ek wil steeds vir jou vra, hoe kan ek seker weet dat ek een kind van die Here is? Skielik verstaan ek. Hy soek hierdie ding waar oor die Here in Matteus praat en hy sê, een boom sal aan sy vrugte geken word. Wat hy vir my vra is, sê net vir my, ek weet ek is hierdie boom, ek weet het. Sê net vir my, watter vrugte moet ek hê om seker te wees? Sê vir hom, gaan haal jou Bybel, en hy gekry sy Bybel, ek sê 1 Johannes 3 vers 14, lees het sommer nou, lees ons oor die telefoon nog, handlyn daai tyd, lees ons oor die foon. Ons weet, dat ons klaar uit die dood na die lewe oorgegaan het, want, dankie, ons het ons broers lief. God sê dit. Waterberg, God sê dit. Hieraan sal ons weet dat ons kinders van God is. Nie as jy die katechismus kan sê van Sondag 1 af tot Sondag 52 nie, ons wonderlike doom nie, waar ek belydenis afgeleid het, het vir my gesê, as jy die Bybelboeke van agteraf, van Openbaring tot by Genesis kan opsê, dan kan jy belydenis van geloof aflê, al hierdie goed, daar kan jy dit doen. God sê nee, hy sê, hieraan sal jy weet, as ons broers, ons sisters, mekaar, almal lief het. 1 Johannes 4 vers 17 is nog een verskrikkelike krachtige tekst. Hy sê waar liefde is, is daar geen vrees nie. Ons mense is op die oomblik regtig bang, en ek dink met rede bang, want as baie onsekerheid, julle sal onthou, na eerste twee eredienste, as ek reg onthou, het ek die woord woeka gebruik, en gesê, ons wereld is baie volatile, is baie uncertain, is baie complex, ambiguity, tweekantig, dit is so, ons leef in een totaal onseker lewe. Net gisteraand het het my so gegryp, ek het in die week, het ek een coaching gesprek gehad, met Help in Hand, sy syke span, en hulle het vertel van die skade wat die reën gebring het, hulle bedryf een groot kleuterskool daar, hoe dit deur die hele kleuterskool is mure omgeval het, ag, sommer net die totale chaos in hulle gemeenskap, en gisteraand, toe ek lees weer hierdie verskriklike reën, en oor die televisie het hulle foto's gehad, en my so geryk, mense so benoud. Maar Paulus skryf, Johannes skryf, hy sê, waar liefde is, is daar geen vrees nie, want, dankie, die volmaakte liefde verdryf die vrees. Een persoonlike stikkie belydenis hier oor. Ons het in ons gemeenskap, dat jy nie sal dink dat ek makkelijk oor die goed praat nie, het ons een baie akelige plek, Melchisedek. Nou ek sê altyd, daar is nou nie
plek met so wannaam soos die plek. Die Melchisedek beteken die Heere is koning en daar is hy absoluut nie koning nie. Dit is een dwelmnes so 700 meter van ons huis af, was aanvankelijke technikon koshuis, doet iemand dit bedrijf uit een van die charismatische kerken en weggeloop met een klomp dienstgeld en toe die water afgesny, die kracht afgesny en toe dit een hoel geword. En nou is dit een dwelmnes waar skat ek seker by 1000 mense bly. En ons het verlang, ek het nou die laaste paar maande, nou met COVID ook was ek nie daarin nie, het ons elke donderdag aand ingegaan. En ons het daar van die mense daar dienste gehou, en ons het 'n klomp goed daar gedoen, kos uitgedeel, en ek wil regtig vir jou sê, dis 'n dwelmnes. Ons het al 'n paar maal in die aande, Sarita, vir julle kan sê, wat ons in die bed lê, en dan hoor ons geweerskote, dan weet een mens, dit kom van daai kant af. Dan wonder jy net, wat is daar nie gebeur? En niemand vraag my op een stadium, maar is jy nie bang daarin te gaan nie? En ek het vir myself gaan sê, die oomblik toe die Here vir my gehelp het, om hierdie klein stukkie liefde te kry, vir daai mense, en met Godse oë na hulle te kyk, en ek sukkel aan my regtig, maar toe dit begin loskom, kon ek inry, en tussen hulle gaan loop, van die onderpunt tot by die boepunt. Want die volmaakte liefde verdryf die vrees. Baie van die dinge wat ons doen in ons land en baie van ons optredes is vreesgedrewe. En ek wil weer sê, ek verstaan dit regtig. Ek leef saam met julle hier en ek weet hoe mens voel in die aand as jy die hekke en die deure toemaak. Ek weet hoe mens voel, weet het. Maar wanneer hy liefde in my laat deurbreek, dan begin ek op 'n ander manier kyk na mense. En pas op vir mense wat jou wil aanvuur deur te tap in jou vrees. Dis baie goed, maar dis nie Bybels nie. Dan is daar een volgende tekst wat so belangrijk is, Kolossense 3 vers 14, wat sê, bo dit alles, en weer eens wil ek sê, jy kan dalk vanochtend dink, maar Johan, dis baie eensydig, die goed wat jy sê, natuurlijk, as dit vir jou so klink, asof dit die enigste ding is, natuurlijk kan jy dan vir my so sê, natuurlijk is daar het gevalle waar mens bang moet wees, natuurlijk is daar gevalle waar een mens spanning kan hê, natuurlijk is daar gevalle wat een mens anders gaan optree, natuurlijk, maar Paulus skryf, bo dit alles, die dak oor jou lewe, die totale opsomming van alles, sê hy, bo dit alles moet julle mekaar lief hê, en dan hierdie wonderlike woorde, dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind. Wanneer sal ons in die kerk, wat op die oomblik, waar lyk het vir my, bykie in dwaalgange somtijds is, en ek hou saam met julle, want my liefde vir die kerk word net meer en meer, hoe ouder ek word, wanneer sal ons in die kerk mekaar vind, en die synodes mekaar vind, en ringe mekaar vind, en gemeentes mekaar vind, en dominees mekaar vind, en kerkraadslede mekaar vind, en lidmate mekaar vind, en 'n gemeenskap, soos Morimoli en Nylstroom sy gemeenskap mekaar vind, Paulus sê, liefde is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind. Nie ander goed nie, mense sê ons moet net weer ons belydenis, natuurlik is die belydenis belangrik, mense sê ons moet net weer ons kerkorde in plek kry, natuurlik is die kerkorde belangrik. Paulus skryf, bo dit alles, die dak, oor hierdie hele huis, is die liefde wat julle tot volmaakte eenheid saambind. Dis soos perels, ek het so baie keer gekyk na die prachtige stringe perels, wat deur een ding saamgebind word, deur 'n toukie. En al hierdie perels, as hulle daar so lê in 'n bordjie los, het baie waarde, is baie mooi, maar het nie die waarde wat hulle het, wanneer die toukie hulle saambind nie. En die mense wat perels string,
is regtig die mense wat die waarde toevoeg. Paulus sê die ding wat alles by mekaar bring, alles by mekaar bring, is die liefde. En dan die laaste tekst uit 1 Korintiërs 13 vers 8. Na Paulus alles geskryf het, hy sê hierdie liefde, en ons gaan van hierdie goed, Abraham het dit nou vir julle genoem, gaan ons oor die volgende, wat is het nou vandag saam, vandag Abraham 5 weke, as ek reg het, 5 weke gaan ons van hierdie goed kyk, die liefde is geduldig, is vriendelik, is nie jaloers nie, is praat nie, groot nie, is nie verwaand nie, handel nie onwelvoeglik nie, maak nie seer nie, soek nie sy eie belang nie, is nie lig geraak nie, hou nie boek van die kwaad nie, oor al hierdie goed sê hy aan die einde, sê hy, hierdie liefde in vers 8 vergaan nooit. Hierdie liefde vergaan nooit. Een oomie lê op sterwe en hy het sy 2 kinders by hom. En op een stadium toe sê hy vir hulle, ek wil hê julle moet net so 'n bietjie buite gaan staan, ek het net so tyd alleen nodig. En hulle kyk vir mekaar, hulle sê, nee, seker pa, en hulle stap uit, buiten die gang, en so na 3/4 uur, toe lei die klokkie en maak die deur op, hy sê, nie nou kan julle inkom, hy sê, vreeslik dankie, dat julle vir my hierdie tyd gegee het, hy sê, ek het 3 besoekers hier by my gehad, hy sê, joh pa, ons het die buiten gestaan, ons het niemand gesien inkom of uitgaan nie, maar as pa sê, was 3 besoekers, dan was hier 3 besoekers, hy sê, laat ek vir julle sê, hy sê, geloof, hoop en liefde was hier by my. Hy sê, en ek het vir 2 van hulle kon afskeid neem. Hy sê, vir geloof kon ek sê, ek gaan nou oor na 'n plek toe waar ek nie meer glo nie, want daar het ek. Hy sê, en ek kon vir hoop sê, dankie dat jy my so lank gedra het. Hy sê, maar nou is dit nie meer nodig nie, want nou gaan ek het sien en nou gaan ek het hê. Dankie geloof en hoop, ek neem van julle afskeid. Hy sê, en toe ek vir liefde gesê, vat my hand en stap saam met my oor. Want Openbaring 21 sê, jy is daar vir ewig in die nuwe lewe. Die een ding wat ek saam met my vat. As ek en jy net vanmôre aan die einde van al hierdie woorde en al hierdie tekste en al hierdie gedagtes net vir mekaar kan sê, liefde is regtig nie 'n stokperdjie nie. Liefde is die kroonslagaar van my lewe. Sonder dit sterf ek geestelik. Die vraag, liefde is gelijk aan 'n stokperkie, dankie, dit is nie 'n stokperkie nie. Dis my lewe. Amen. Here, in ons wil vanoggend vir u sê, eerlik vir u sê, dat ons sukkel. Ons sukkel om lief te hê. Ons sukkel om lief te bly. Ons sukkel om lief te wees. Ons sukkel, Here. Vanaam nou. Maar ons wil, Here, ons wil. Help ons asseblief. Dankie vir ons saamwees, ons het al die name op die voorbiddingslys gehoor, Here, u ken hulle, u ken hulle name, u weet hulle omstandighede, ook ander wat dalk nie genoem is nie, ons kan maar net vra, Here, dat u u hande in hulle lewe sal plaas en hulle styf vashou. Ons bid vir die gemeente, ons bid vir die leierskap, ons bid vir ons pastoriepaar, Here, ons bid vir elkeen wat hier voorloop en wat 'n groot verskil maak. Dankie dat ons vir ons land mag bid en vanmôre vir die mense aan die suidkus mag bid. Vir wie baie hierdie dag 'n donker, nat
swaar dag is. Ons bid vir hulle. In die naam van Jesus. Amen. Vriende, volgende Sondag, Abraham, wat is die thema volgende Sondag? Aanvaar mekaar. Volgende Sondag gaan Abraham, ons het so vier mekaar gedagtes, soos hy vir julle gesê het, wat ons gaan deel, gaan hy die eerste ene doen, aanvaar mekaar, wat een baie sterk opdracht is, Abraham, baie sterkte met volgende Sondag, en dan gaan ons daar aan met bemoedig mekaar, en van die ander mekaar gedagtes, doordat ons so weer de volgende vier weke afsluit. Ons sal vir jou so graag hier wil sien, en as jy kan, bring iemand saam. Want ek glo weer, hierdie boodskappe is so belangrijk vir ons tyd, in ons dorp en in ons land, so belangrijk. Bring iemand saam. Dalk is dit die eerste tree wat jy kan gee om iemand lief te hee, soveel te sê, kan ek jou kom optel, of saam met jou kan stap kerk toe, want ek wil graag saam met jou hier wees. Ontvang nou die liefdesseën van die Here en gaan lewe in sy liefde. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly by jou. Amen.